my mooi hoor. En vanaand, ek wil net vir julle noem, toe het ons vir die eerste keer ons erediens streaming op Facebook, sodat die mense wat nie hier kan wees nie ook saam kan deel in die erediens. Die kwaliteit daarvan gaan miskien vir die eerste paar kere nie baie goed wees nie, maar dit is 'n begin om by meer mense uit te kom en ook om die evangelie meer beskikbaar te maak vir mense wat nie noodwendig kerk toe kan kom nie. Kom ons raak stil en dan staan ons en ons sing as toetrede lied 164 en dan bly ons staan vir die foto, die seëngroet en die lofsang. Mag daar vir ons genade en vrede en oorvloed wees deur ons kennis van God en van Jesus ons Here. Amen. Kom ons loof die Here deur lied 422 saam te sing. Amen.
Almagtige God, dankie vir die voorreg wat ons het om vanaand op hierdie koue donderdag aand in U naam en in U kerk bymekaar te kom, om U hemelvaart te herdenk. Here, ons weet dat U vir ons gesterf het en opgestaan het, en ook opgevaar het na die hemel om vir ons plek voor te berei. Here, maak ons harte stil en rustig, laat ons kan luister na U woord, dat ons kan luister na hoe U vanaand met ons praat. Amen. Ek lees vir ons Handelinge 1 vers 1 tot 11 en ek lees uit die 2020 vertaling. Die eerste berig, Theophilus, het ek geskryf oor alles wat Jesus begin doen en waaroor hy onderrig gegee het, tot die dag dat hy opgeneem is, nadat hy deur die Heilige Gees opdragte gegee het aan die apostels wat hy uitgekies het. Aan hulle het hy, na sy lyding, deur talle tekens getoon dat hy leef. Toe hy oor 'n tydperk van 40 dae aan hulle verskyn en met hulle oor die sake van die koninkryk van God gepraat het. Terwyl hy met hulle saam geëet het, het hy hulle beveel: moenie uit Jerusalem weggaan nie, maar bly wag op die Vader se belofte wat julle van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, maar oor nie baie dae nie sal julle met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle bymekaar was, het hulle hom gevra: Here, gaan U in hierdie tyd die koninkryk vir Israel weer oprig? Maar hy het hulle geantwoord: dit is nie vir julle om die tye en spesifieke geleenthede te ken wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle moet my getuies wees in Jerusalem, in die hele Judea en Samaria, en tot aan die einde van die wêreld. Toe hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle toe kyk, en 'n wolk het hom uit hulle gesigsveld weggeneem. Terwyl hulle, soos hy weggaan, stip na die hemel bly kyk, staan daar met eens 2 mans in wit klere by hulle en vra: Galileërs, waarom staan en staar julle na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle na die hemel weggeneem is, sal net so terugkom, soos wat julle hom na die hemel sien weggaan het. Tot sover. Ons herdenk vandag hemelvaart saam met gelowiges reg oor die wêreld. Ons het pas die ooggetuies van hierdie gebeurtenis se berig gelees. Wie was hierdie ooggetuies? Dit was Jesus se 11 disippels en 'n paar ander mense, soos byvoorbeeld miskien Maria Magdalena. Lukas, die skrywer van Handelinge, sê dat die disippels ooggetuies was van alles wat met Jesus gebeur het toe hy op aarde was. Hierdie feit is belangrik omdat dit die geloofwaardigheid van die vertelling versterk. Ons het vandag, 2000 jaar later, nog steeds die versekering dat ons geloof in ooreenstemming is met die van mense wat eerstehandse fisiese ervaring en kennis van Jesus gehad het. Die disippels se geloof in Jesus se opstanding het veroorsaak dat hulle die evangelie vreesloos verkondig het. Hulle is in die tronk gegooi, hulle is geslaan, hulle is verwerp, hulle is gemartel en hulle selfs doodgemaak vir hulle geloof. Maar dit het hulle nie 'n oomblik laat huiwer oor wat hulle gesien het nie. Dit het hulle nie laat twyfel in die ongelooflike waarheid van God se werklikheid in die mens Jesus Christus nie. Hulle sou definitief nie hulle lewens gewaag het as hulle nie geglo het dat die waarheid van hierdie boodskap reg was nie. Ek en jy word ook genooi om saam met die disippels te getuig. 10 dae na Jesus se hemelvaart vier ons Pinkster, die uitstorting van die Heilige Gees. Ons het reeds die Gees ontvang, omdat ons in Jesus glo en omdat ons deel is van sy kerk. Die Gees gee ons krag om as getuies te lewe op God se tyd. Ons moet versigtig wees om nie ons planne met God se plan te verwar nie. Die Gees gee aan ons die moed, vreesloosheid, insig, bekwaamheid en vermoë om getuies te wees. Alhoewel ons reeds die Gees ontvang het,
luister ons nie altyd so mooi na wat van ons verwag word nie. Die volgorde van gebeure is, ontvang die Gees, kry krag deur die Gees en getuig. Ons draai dikwels hierdie proses om en probeer om in ons eie krag te getuig. Om te getuig beteken nie dat ons moet bewys wat ons vir God kan doen, maar eerder dat ons sal sê en sal wys wat God vir ons gedoen het. Voordat Jesus na die hemel opgeneem is, gee hy aan sy disippels 'n groot opdrag: wees my getuies. Nie net in Jerusalem en in Judea en Samaria, nie net in bekende plekke tussen bekende mense nie, maar oor die hele wêreld. En in daardie tyd het die disippels nie eers geweet dat daar al 7 kontinente is en uiteenlopende volke en kulture reg oor die wêreld soos wat ons dit vandag verstaan nie. Hulle het nie geweet dat daar oseane is wat duisende kilometers verstrek na verre lande toe nie. Miskien het dit hulle taak 'n bietjie makliker gemaak om nie al die inligting te hê wat ons vandag het nie. Want hulle het nie heeltemal geweet hoe groot die hele wêreld is nie. Hulle het Jesus Christus se kerk begin en die evangelie verkondig. Jesus het geweet hoe groot die hele wêreld is en tog het hy aan hulle hierdie astronomiese taak gegee. En kyk waar dit hulle gebring. 2000 jaar, duisende kilometers en miljoene gelowiges verder. Die disippels was getrou aan die opdrag wat hulle van Jesus gekry het. En ek sou sê dat hulle 'n redelike groot sukses daarvan gemaak het om die evangelie te versprei. Maar die opdrag wat hulle gekry het, stop nie net by hulle nie. Ons moet die disippels se werk aanhou voortsit. Ons kan nie nou gaan lê nie. Ons moet getuies wees van God se liefde en genade. Tot aan die uiteinde van die wêreld, ja. Maar ons kan begin waar ons is. Ons moet laat ons lewens die bewys wees van 'n almagtige, groot God. 'n Getuie is iemand wat persoonlik by 'n bepaalde gebeurtenis teenwoordig was en daarom kennis dra van die feite van wat gebeur het. Dit is om te sien, te hoor of persoonlik te ervaar of om 'n bewys te lewer van iets. En alhoewel ons nie in lewende lywe langs die disippels gestaan en kyk het hoe Jesus opvaar na die hemel nie, beteken dit nie dat ons nie getuies is nie. Ons was nie daar toe Jesus gebore is nie. Ons was nie daar toe hy mense bedien het en siekes genees het nie. Ons was nie daar toe hy water in wyn verander het of op die water geloop het nie. Ons was nie daar toe hy gekruisig is en gesterf het nie. Ons was nie saam met Maria Magdalena by die leë graf nadat Jesus opgestaan het uit die dood nie. En ons was nie saam met die disippels toe Jesus opgevaar het na die hemel nie. Maar tog is ons geloofwaardige getuies. Hoe is dit moontlik om 'n getuie te wees as jy nie eerstehandse kennis het van wat gebeur het nie? Wel, ons het God se woord en ons het God se gees en ons ervaar sy liefde en genade daagliks. Daar gebeur daagliks wonderwerke in ons lewens wat sonder God nie moontlik sou wees nie. Ons beleef elke dag God se liefde en ons moet dit met mense deel. Die Israeliete oor wie ons in die Ou Testament lees, het ook nie fisies vir Jesus op aarde gehad nie. Hulle het hom ook nie geken soos wat sy disippels hom geken het nie. Maar tog het hulle God se wonderdade aanskou en beleef. Keer op keer het hulle God se teenwoordigheid ervaar in Egipte, deur die Rietsee en tot in die beloofde land. Hulle het gesien hoe God bymekaar maak, beskerm en voorsien. As getuies hiervan moes hulle eerstehandse kennis gebruik om te getuig van God se karakter. Ons lees in Jesaja 43 vers 10. Julle is my getuies, Israel, sê die Here, en jy is my dienaar wat ek uitverkies het om my te ken en in my te glo en te verstaan dat ek alleen die Here is. Voor my was daar geen God nie en na my sal daar geen God wees nie.
karakter is liefde en daarvan moet ons getuig. Aan die einde van die gedeelte in Handelinge verskyn daar 2 engele aan die disippels en hulle sê vir hulle, hoekom staan en staar julle na die hemel? Ja, Jesus kom weer terug, maar dit beteken nie dat ons nou met ons hande gevou moet staan en vir die wolke staar en wag nie. Ons moet gereed wees vir sy wederkoms. Ons moet hard werk om die evangelie uit te dra, sodat ander ook deel kan hê aan God se seën. Ons moet sy liefde aan ander bekend maak. En dit gaan nie gebeur as ons passief staan en na die wolke staar nie. Ons het 'n opdrag, die groot opdrag. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense Jesus se disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat Jesus ons beveel het. 'n Deel van hierdie groot opdrag is om te getuig. Hoe kan 'n mens 'n getuie wees as hy die eerstehandse ervaring van iets het nie? Maar Jesus sê vir ons, gelukkig is hulle wat nie gesien het nie en tog tot geloof gekom het. En hy sê ook dat hy altyd by ons is, gister en vandag en môre. Hy is in ons lewens en hy is in ons harte. As mense wanneer God gekies is, moet ons hom dien en aanbid. En ons moet getuig. Ons moet ons kennis en ervaring van God met ander deel. Of dit 'n medegelowige is of nie, ons kan nie van God wegsteek nie. En ons kan nie ontken dat God betrokke is in ons lewens nie. Wees met hierdie hemelvaart 'n getuie van wat Jesus aan die kruis vir ons gedoen het. Wees 'n getuie van sy opstanding en van sy hemelvaart. En wees 'n getuie van die liefde en genade en hoop wat hy vir ons gee. Amen. Kom ons sit en so dan bid ons saam. Here, ons het nou gehoor dat nie net is die disippels geloofwaardige getuies nie, maar ons moet ook saam met hulle en soos hulle geloofwaardige getuies wees van wat U in ons lewens doen. Ons kan U nie wegsteek nie. Here, ek vra dat U in hierdie week wat voor lê by ons sal wees en ons die krag en die moed sal gee om te luister na U stem en te luister na U Gees en om ons te lei om te getuig van U liefde en van U genade. Om te getuig van al die klein goedjies wat ons dink nie van U afkom nie, maar dit is van U af. Dankie vir U goedheid en U genade en U liefde in ons lewens. Amen. Kom ons staan dan bely ons geloof en dan bly ons staan vir die seën en die regsending. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en terwyl hy neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Mag die Here jou seën en jou beskerm. Mag die Here sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Mag die Here sy aangesig na jou toe oplig en aan jou vrede gee. Amen.